Yo, welkom terug by die Walden Paul Reaction Channel, ma se kinders. Lekker om hier te wees alweer. Kyk, die ander ding is van die, ek dink ek het die request het ek van 'n paar comments af gekry. Please react to 21 Promo en Pengii. Ek moet move. En toe kry ek ook 'n comment af vanaf 21 Promo en Pengii Music SA. Shout out, ouens, baie dankie. Ek waardeer dit. Ek wou maar net hy vinnig net sê. Maar baie dankie vir die nuwe subscribers en vir die comments. Shout out, myn sottas. En shout out, daar's 'n nuwe subscriber. Ek sal julle ek gou net check. LOJ. Ek's nie hier en is hier om te stay. Nice, shout out, man. Shout out, shout out. En dan ook shout out Young OG. To say, "Wow, dope reaction, bro. This is the way people should react. You dissected this song perfectly. Thank you." Die song van Luda G en Young OG, CPT First Day Out. Ga check it uit. Dis 'n kwaai. Dis like, yo, dis regtig kwaai. Maar anyway, Kiki. Ek gaan kyk om van nou af net deur van die comments ook te gaan en dan shout-outs te gooi. But nietemin, let's dive into this one. 21 Promo en Pengii. Ek moet move, ma se kinders. Official music video. Walden Paul X. Ek hoop my tannie sit op boon geniet 'n big smile. Ek doen die al vir 'n lang tyd. Ons freestyle al vir 8 miles. Bly gefokus op die big cash, so ek bly weer kan die freestyle. Ek doen die al vir 'n lang tyd. Freestyle al vir 8 miles. Is 'n kwaai reference wat hy gebruik. Ek meen 'n mens kan ook sê dat 8 miles het vir hom inspire om dit te doen. As ek verkeerd is, sê vir my in die comments. Hy kan ook reference dat hy's 'n groot Eminem fan. Jo. Tiles. Eerste moes ek stap uit rol en nou trap ek op die big tiles. Ek hoop my So hy was seker maar 'n rede hoekom hulle vir my gevra het om te react op die ding. Wow. Eers moes ek tapuit rol, tapuit rol. Eers moes ek tapuit rol. Nou trap ek op big tiles. So eers moes ek deur al die goed gaan om uit te kom waar ek vandag is. Shout out 21 Promo en Pengii, my bro. tannie sit op boon geniet 'n big smile. Ek doen die al vir 'n lang tyd. Was freestyle al vir 8 miles. Bly gefokus op die big cash, so ek bly weer kan die freestyles. Eerste moes ek stap uit rol en nou trap ek op die big tiles. Want ek moet move. Baie manne gaan my afkraak vir die shit, but ek moet move. En baie manne gaan verlief raak op die shit, but ek moet move. Ek hoop my like ek kan 'n pause ry die shit, but ek moet move. En ek moet move. Van ek moet nie altyd moves, maar ek het nie 'n opsie nie. Nigga, dis is jou hobby nie. Leer myself so ek nie jou onie nie. In die street, maar ek sien is 'n booty shit. Sy kan nie Kyk hier, né, is waar wat Pengii sê, want die ding is die van die artists vat die music ding as 'n hobby, is net as like, kom ek drop 'n paar numbers, kry 'n paar followers. Die manne doen die ding for real, my bro. Die manne is like this is the only way out of the ghetto for us. En dis wat Pengii op sê, maar hy sê ook nog 'n lyn nie, man. Wag, laat ek gou net weer hoor. nie. Leer myself so ek nie jou onie nie. In die street, maar ek sien is 'n booty shit. Oh, hy leer homself, so hy need nie 'n onderwyser om dit te doen vir hom nie. Dis tog waar, my bro, want die education system is nou al so messed up in Suid-Afrika. Maar anyway, ons gaan nie daaroor praat nie. Kom ons react op Ek moet move. 'n hobby nie. Leer myself so ek nie jou onie nie. In die street, maar ek sien is 'n booty shit. Sy kan nie die donder sien. Met my bloed en design ek 'n policy. Dis my life, moet nie fuck met die dollar sien. En my dollar sien. Moes gaan uitkom dit die. Moes 'n huis in die jat is net die. Klaar geloop so die pad is ready. Soms sal ek die kak is heavy. Is te heavy, ek kan nie phone nie. 'n Bitch sal ek klap op my phone nie. En 'n label sal my nie kan own nie. Pas down AP het as jy getou nie. Fokol getou nie. Ek moet my baby stickers die. Niemand weet waar my strippers zie. Rappers, ek laat hulle nekke vlieg. En ek maak hulle bekke zie. Bitches, ek soek 1 of 3. Wat se mal is 1 of 4. Raak ek weg met 'n Hennessy. Amelie goes by NXT. Move. Baie manne gaan my afka. Wat beteken NXD, of het ek reg geluister? Soos ek soek een of drie, wat se mal is een of vier. Raak ek weg met 'n Hennessy, almal die goats by NXT. Move. Almal die goats bly NXD. Sê vir my in die comments, nee, sê vir my in die comments wat beteken daai. Even Pengii kan ook vir my sê wat hy beteken. But anyway, kykie, so ek dink 21 Promo en Pengii is nou al moeg van die kinderagtige beefery kak. Oeh, sorry. Kinderagtige goed en hulle het nie tyd meer vir speel nie, man, en ek dink dis ook 'n song vir die rappers wat nou nog wil speel om like met die music ding. Hulle twee het nie tyd vir speel nie. Hulle kan nie nou nog hulle aandag aan 'n beef of whatsoever nie. Daai het hulle klaar gedoen. Hulle het klaar daai gedoen. Maar nou moet hulle move, want die ding is die dat almal begin depend nou net op hulle twee. Hulle familie, hulle kinders, hulle meisies. Baie manne gaan my afkraak vir die shit, but ek moet move. En baie manne gaan verlief raak op die shit, but ek moet move. Ek hoop my like ek kan 'n pause ry die shit, but ek moet move, en ek moet move, want ek moet move. Baie manne gaan my afkraak vir die shit, but ek moet move. En baie manne gaan verlief raak op die shit, but ek moet move. Ek hoop my like ek kan 'n pause ry die shit, but ek moet move, en ek moet move, en ek moet hard werk in die big chase van 'n one way moet ek uitmaak. Som wil aan die dream chase, kan die dream chase van ek bly vaak. Ek sit my focus op wat ek get, maar struggles kan ook verby gaan. Kan ek dream chase, want ek bly vaak. Dream chase, kan die dream chase van ek bly vaak. Ek Oh, like kan jy dream chase, want ek bly vaak is ook something soos like jy moet altyd moenie vaak wees nie, man. Jy moet weet wat rondom jou aangaan. As jy 'n droom chase, moet jy weet, okay, dis my goal. Dis waarna toe ek wil gaan. Moenie vaak wees nie. Chase die goal oop oop. Ja, die ouens maak my baie excited. En ek moet hard werk in die big chase van 'n one way moet ek uitmaak. Som wil aan die dream chase, kan die dream chase van ek bly vaak. Ek sit my focus op wat ek get, maar struggles kan ook verby gaan. Want hoe voel het sy blyheid, pad vat die tous by 'n ryk man. En 'n label sal my nie ou nie. Pad vat die tous by 'n ryk man. Want hoe voel het sy blyheid, pad vat die tous by 'n ryk man. En 'n label sal Hoe voel dit jy blyheid, maar vat die tips by 'n ryk man? Jy heid, né, op die moves wat ek maak, wat hulle maak, maar jy vat nog steeds tips by 'n ryk man. So wat baat het jy vat tips by 'n ryk man as jy nog steeds heid? Sal my nie ou nie, my ex-bitch sal nie vou nie. Die dollar sal my nie klou nie, so fokol hier sal ek hou nie. En ek dink jy wil nog bou nie, met iemand wat Die dollar sal my nie clone nie. Hy sal my nie clone nie. So even kry ek money, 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 money. Ek gaan nie change, ek gaan nog steeds myself wees, ek gaan nog steeds 21 Promo wees, ek gaan nog steeds Pengii wees. Nee man, wag man. Nice shout out ouens. Hier sal ek hou nie, en ek dink jy wil nog bou nie, met iemand wat nie wil trou nie. Want hoe wil sy vir my glo as ek myself nie vertrou nie? Ek hoop my Tanya sit daar bo en geniet 'n big smile. Ek doen die al vir 'n lang tyd, ons freestyle al vir 8 miles. Bly gefokus op die big cash, so ek bly weer kan die freestyles. Eerste moes 'n stap uitrol, en nou trap ek op die big tiles. Ek ook moet move, baie manne gaan my afkraak vir die shit, but ek moet move. En baie manne gaan verlief raak op die shit, but ek moet move. Ek hoop my like ek kan 'n pause ry die shit, but ek moet move, en ek moet move, want ek moet move. Baie manne gaan my afkraak vir die shit, but ek moet move. En baie manne gaan verlief raak op die shit, but ek moet move. Ek hoop my like ek kan 'n pause ry die shit, but ek moet move, en ek moet move, want ek moet move. Ja, ek moet move. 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 Kyk hier my bro, shout out 21 Promo en Pengii. En ek dink die song is vir almal hy MC's. Het jy nou nog tyd vir beef? Nee man. Jy moet move, my bro. Jy kan nie nou nog tyd het vir beef nie. Jy kan nie nou nog tyd het vir hate nie. Jy moet move. You know? Want jy spandeer so klomp tyd op hate en op beef en op los nonsens dat jy vergiet wat jy actually moet doen. En ek dink hulle twee het dit begin besef. Kyk hier, my bro, ons moet move. Nou hy shout out ouens, dis 'n kwai song, my bro. En ek hoop die rappers verstaan wat julle twee bedoel hiermee. Shout out, shout out. Regtig waar. Shout out. Yo, nee, ek het hy baie nou enjoy. En kyk hier, moenie vergeet om te subscribe nie. Julle is meer as welkom om die video te share. Kom ons kyk of die video 100 likes kan kry. Want ons moet move, maar as 'n kinders, ons moet move. Ha! Yo. Ja. So Walden Paul reaction. Daai mamma se kinders.